Hallo julle almal, soos julle almal weet, summer bodies are made in winter en ek is vandag hier so by Vince's Gym in Equestria om hierdie jelly baby body van my te omskep in 'n parabai lyfie. Jy weet ek wil ook 'n lyf hê waar almal my follow, miljoen followers by kry net vir die feit hoe ek lyk, omdat hulle my wil dek soos 'n tafel, nie vir my talent nie. So kom ons stap in en kyk hoe lyk dit hier binne. Yeah.
Sam, dis my bench press, bro. Hey, my spot, dude. Ek kak eerder ek tedious om met hierdie fucking pyn en punishment deur te gaan.